Ekskuus, toe was ek nou onderbreek. Ek moes gou-gou iemand net verduidelik waar 'n plaaslike dokter is. My vraag is egter, two wrongs doesn't make a right. Ek verstaan dit en ek stem saam daarmee. Maar as die munisipaliteit, en ek weet ook dit is verskillende departemente, want ek dink mense gaan vir my sê dis verskillende departemente, die bemarkings en die infrastruktuur departemente verskil, en ek neem kennis daarvan. Maar as ons ons dorp wil netjies hê en mooi hê, dan moet ons seker begin by die begin. En die begin is die munisipaliteit kry 'n inkomste van die inwoners en die besighede af. Eintlik moet hulle vir ons 'n diens lewer. So eintlik werk hulle vir die belastingbetalers. Maar die dienste word nie gelewer nie. So wanneer gaan iemand vir ons wat hier in Klerksdorp bly sê wat is die skedule van die munisipaliteit? Wanneer sny hulle wat se gras? En nie net kom hier met die trekker, woep wap, sny die goed en dan lê al die papiere en goed daar nie. Wanneer kom maak hulle hier langs die randsteentjies mooi skoon? Want soos wat ek net nou vir julle gewys het, die gras groei letterlik nou deur die teer wat die ryvlak beïnvloed. En as dit nou reën en daar's nou water, dan gaan dit mos nou dieper onder die teer in en die bietjie infrastruktuur wat ons oor het in paaie, se langslewendheid bestaan nie meer nie, want niemand by die munisipaliteit blyk. En ek sê blyk, want dalk is daar iemand wat omgee en iets probeer doen en ons weet net nie daarvan nie. Maar dit blyk asof daar niks gedoen word nie. Waarheen gaan die geld? Kan iemand asseblief net vir die burgers en die belastingbetalers in die dorp sê hoekom word goed bietjie gedoen en dan lê die bome nou so half afgesny op die middelmanne? Hoekom word daar, wanneer daar wel gras gesny word op die middelmanne en die servitute en goed, hoekom word dit nie heeltemal netjies gemaak nie? Waar is die mense wat dit moet doen en waar is die mense wat verantwoordbaar is? Hoe kom ons by hulle uit? Raadslede, miskien kan julle vir ons sê wat staan ons te doen? Laat ons weet. Laat ons weet dat ons ook net so bietjie ons eie dorp ondersteun, regryk, want die feit dat daar wel departemente is wat sê genoeg is genoeg, ons gaan ons dorp nou netjies en skoon kry en ons gaan nou al die onwettige advertensie en naamborde en goed afhaal en tyd en energie en goed daarin sit. Miskien is daar hoop dat daar mense in die munisipaliteit is wat wil werk, wat gaan werk, wat kan werk. Want as hulle personeel het om dit te doen en hulle het voertuie om dit te doen en hulle het grinders en ek weet nie wat het ek nou als gesien met die borde wat afgehaal is nie. Maar hulle het toerusting. Glo ek dat hulle personeel kan aanwend, toerusting het, brandstof het om rond te ry om die werk te verrig. Maar weer eens, ek is 'n leek. Lig ons in, dan weet ons ook. As dat julle 'n mooi dag. Tata.